Vanoggend gaan ek vir ons uit die wet uit voorgaan deur terug te gaan na die oorspronklike weergawe van die 10 gebooie. Ek gaan dit lees uit Deuteronomium 5 uit. Moses het die hele volk bymekaar geroep en vir hulle gesê: Israeliete, luister na die voorskrifte en die bepalings wat ek vandag hier in julle teenwoordigheid aankondig. Julle moet dit leer, dit gehoorsaam en daarvolgens lewe. Die Here ons God het by Horeb 'n verbond met ons gesluit. Dit is nie ons voorvaders met wie hy hierdie verbond gesluit het nie, maar ons almal wat hier is en nou lewe. Ja, met julle persoonlik het die Here op die berg uit die vuur uitgepraat. Ek het destyds tussen die Here en julle gestaan om die gebod van die Here aan julle te gee, want julle was bang vir die vuur en julle het nie teen die berg uitgeklim nie. Die Here het gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slaverny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige ander dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink, dat jy in Egipte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie, jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of sy vind, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Die Here het by die berg al hierdie gebooie duidelik hoorbaar aan julle hele gemeente gegee, uit die vuur en die stuk donker wolk uit. En toe het hy stil gebly. Daarna het hy dit op 2 plat klippe geskryf en dit vir my gegee. Geliefdes, as ons dink aan die 10 gebooie, was dit daardie tyd vir Moses en vir die volk 'n teken van 'n verbond met God. God het gesê, hy sal hulle God wees, en hulle moet dan ook sy volk wees. Hy gee dan die 10 gebooie aan hulle, om 'n manier van lewe te bepaal, en ook 'n riglyn te gee, hoe hulle teenoor mekaar moet optree. Hierdie riglyne dien egter vandag nog steeds vir ons dieselfde doel. Dit leer ons hoe ons moet optree teenoor God, wat wil hê dat ons gehoorsaam moet wees aan hom en aan hom alleen. Dit wys ook vir ons hoe ons met ons medemens moet omgaan, sodat daar nie onnodige pyn en sorg veroorsaak word nie. Die kern van die 10 gebooie bly egter die liefde wat daar tussen God en mens, maar ook tussen ons as mense is. As ons hierdie voorskrifte so kan nakom, dat dit alles uit liefde sal geskied, dan sal ons mekaar nie seermaak deur een van hierdie wette te oortree nie. Want wie wat vir God lief is, sal enige van hierdie gebooie oortree. En wie sal sy medemens skade aandoen, as jy vir die ander persoon lief is? Die 10 gebooie moet ons dan verstaan as riglyne waarmee ons in liefde sal omgaan en kan lewe. Waar ons God sal dien as ons enigste God en ook ons medemens sal dien in liefde.
Kom ons antwoord hierop deur ons geloof hardop saam te bely. Ons doen dit in die woorde van die apostoliese geloofsbelijdenis. Kom ons staan en dan doen ons dit saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Dankie, kom maar sit. Jy kan solank die Bybels oopmaak by 1 Johannes 1. Kom ons lees saam 1 Johannes 1 vanaf vers 1. Van die begin af was hy daar. Ons het homself gehoor, ons het hom met ons eie oë gesien, ja, ons het hom gesien en met ons hande aan hom geraak. Hy is die woord, die lewe. Die lewe het gekom. Ons het hom gesien en is getuie daarvan, en ons verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Hom wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle aan ons gemeenskap deel kan hê. En die gemeenskap waarvan ons deel het, is die met die Vader en met sy Seun, Jesus Christus. Dit skryf ons, sodat ons blydskap volkome kan wees. Dit is nou die boodskap wat ons by hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig, en daar is geen duisternis in hom nie. As ons beweer dat ons aan hom deel het, en ons lewe in die duisternis, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe, soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus, sy Seun, ons van elke sonde. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maar ons maak ons hom tot leenaar en is sy woord nie in ons nie. Ons lees dit so ver vanoggend. Nou geliefdes, in die eerste paar verse van die brief word die inhoud baie duidelik en in perspektief gestel. Dit gaan daaroor dat Jesus Christus met alles wat hy in sy menslike liggaam gedoen het, aan ons die ewige lewe gee, as ons in hom glo. Dit beklemtoon dat Jesus se optrede op aarde vir ons 'n voorbeeld moet wees, sodat ons ook so kan lewe en die ewige lewe kan kry deur in hom te glo. Nou vanoggend wil ek 3 sake uitlig wat in hierdie teks na vore kom. Die eerste is, Jesus is die ewige en die lewende. Die tweede saak waarna ons gaan kyk, is ons ewige lewe is onlosmaakbaar vas aan Jesus Christus. En die derde saak is 'n vraag wat ek wil stel, waarheen nou? Kom ons begin deur te kyk na Jesus, die ewige en die lewende. In hierdie gedeelte wat ons gelees het, word Jesus self die lewe genoem. En vers 2 kondig baie duidelik aan dat dit vir ons gaan oor die ewige lewe. Die Heilige Gees onderstreep sekere geloofswaarhede vir ons deur dit oor en oor vir ons te sê in die Bybel. So toon die hele 1 Johannesbrief by herhaling aan dat Jesus liggaamlik op aarde gelewe het. Waarom? Die Bybel toon aan dat dit belangrik is vir ons om te weet en te glo
omdat dit die manier is waarop Jesus Christus die ewige lewe aan ons gee vir die wat in hom glo. Daarom toon Johannes aan dat dit hulle liggaamlik van Jesus gesien het, dat dit inderdaad goddelik was. Jesus se dood, sy opstanding en hemelvaart is die deur na die ewige lewe toe. Jesus is die lewende seun van God. Johannes was sy hele disippelskap en apostelskap deur baie bewus van hierdie feit. Want hy skryf dit in sy evangelie ook so neer. In Johannes 1 vers 14 staan daar, die woord het mens geword en het onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Wat deur die Bybel onderstreep word, is dat die Here wil hê dat ons as gelowiges moet waarneem dat Jesus Christus die lewe is. Meer as dit, is hy ook die ewige. Deur hom alleen het ons dan toegang tot die ewige lewe. Daarom herhaal die brief verskeie kere verskeie dinge rondom die persoon van Jesus. Byvoorbeeld dat Jesus die Christus is, 1 Johannes 2 vers 22. Dat Jesus die seun van God is, 1 Johannes 5 vers 5. Dat Jesus liggaamlik op aarde was, fisies hier was, 1 Johannes 4 vers 2. Die brief sê ook dat Jesus God sy enige gebore seun is, wat tot versoening na die wêreld gestuur is, 1 Johannes 4 vers 9. Ons lees ook dat Jesus sy bloed gegee het tot die reiniging van ons sondes. Sy bloed is die bloed van die seun van God, 1 Johannes 1 vers 7. Ons lees ook dat ons Jesus se lewenswandel moet navolg, 1 Johannes 2 vers 6. En laastens, dat Jesus is die vleesgeworde woord en die ewige lewe. Wie met hom gemeenskap het, deel in die ewige lewe, en wie nie met hom gemeenskap het nie, mis die ewige lewe. Dit lees ons in 1 Johannes 5 vers 11. Wat belangrik is om hier raak te sien, is die rede waarom al hierdie goed vir ons ons moet onthou en moet weet. In al hierdie dinge word die ewige lewe vir ons geopenbaar. Die ewige lewe word in Jesus Christus geopenbaar. En ons kan net by die ewige lewe uitkom, as ons hierdie dinge glo en Jesus volg in sy gehoorsaamheid aan die Vader. Die apostel Johannes gaan dan verder in sy brief en hy lei die gelowiges om hierdie dinge toe te pas op hulle of vandag op ons eie lewens. Daarom stel hy heel eerste die vertrekpunt van waar ons moet begin. God is lig. By God is daar nie donkerte nie. Dit laat my eens dink aan ander uitsprake wat die Here Jesus gemaak het. En alles uitsprake wat Johannes in sy evangelie neergeskryf het. Johannes 8 vers 12 het Jesus gesê, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Jesus sê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. En laastens sê Jesus in Johannes 11 vers 25, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al sterwe hy ook. En dit bring ons dan by ons tweede saak vandag. Ons ewige lewe is onlosmaakbaar vas aan Jesus Christus. Daar is dus net lig en waarheid en opstanding uit die dood, waar die Here Jesus is. Iemand wat weet dat hy besig is om sonde te doen, is besig met donker werke wat nie met die Here geïdentifiseer kan word nie. Sonde word dikwels in die Bybel uitgebeeld met die beeld van donker of duisternis. Daarteenoor word die heerlikheid van die Here in 1 Timoteus 6 vers 16 met die klem op die lig uitgebeeld. Daar staan, die Here woon in 'n ontoeganklike lig. In hierdie beeld vervloei lig en ewige lewe met mekaar. God is lig en daar is nie skadukolle in sy bestaan of in sy nabyheid nie.
Let op hoe die Bybel hierdie saak dan vir ons toepas. As ons beweer dat ons 'n intieme verhouding met die Here het en in verhouding met hom lewe, moet daar geen donker kolle in ons lewens voorkom nie. As ons lewens soos donker plekke vertoon, is ons in stryd met die Here. Donker plekke is onheiligheid en verkeerdheid. Die bedoeling is nie hier dat hier verwys word na oomblikke van swakheid wanneer ons struikel onder die sonde nie. Die bedoeling is dat hier verwys word na sondes waarin ons volhard. Op ander plekke in die Bybel kry ons 'n redelike lang lyste van hierdie sondes wat in hierdie kategorie van sondes val. Dit is sondes soos liefdeloosheid, onreinheid, bedrog en onwaarheid. Die punt wat Johannes maak, is dat as hierdie verkeerde dinge voorkom, ons oneerlik is teenoor die Here, dan lieg ons. Hierdie dinge staan teenoor die suiwer elemente van die lewe by die Here, naamlik blydskap, vrede, opregtheid en 'n eerlike lewe. Dit gaan dan oor die woord lewe wat ons van in vers 6 lees. Die woord beskryf 'n aanhoudende negatiewe optrede. Dit is 'n beplande doen van 'n sondige daad, sonder dat daar berou oor is en sonder dat daar gebreek word met hierdie verkeerde manier van lewe. Ons moenie hierdie soort optrede egter verwar en dit mekaar maak met dit waarvan Paulus in Romeine 7 vers 15 en verder praat nie. Daar sê hy dat hy nie die kwaad wil doen nie. Hy wil die goeie doen, maar dan oorval die kwaad hom. Hy sê ook dat dit nie meer hy is wat die sonde doen nie. Dit is die kwaad wat in hom woon. Hy is dan so in verzet teen hierdie sonde wat in hom woon, dat hy uitroep dat die Here hom tog nie gaan help. Johannes bedoel nie hierdie manier van sonde doen nie. Hy laat dit duidelik blyk dat die gelowige waarvan hy praat, waarlik met die Here 'n verhouding het, 'n opregte verhouding en in gemeenskap met die Here leef. Dit is dan egter iemand wat besef dat hy of sy dit tog nodig het om deur die bloed van Jesus gereinig te word. Hy is dus skuldig omdat hy wel in die sonde struikel. In effek het iemand wat in sonde volhard, dan nie gemeenskap met die Here nie, al beweer ons dit selfs. Die bewys daarvan lê dan in ons lewe, omdat ons dan nie die waarheid doen nie. Dit is belangrik om te onthou dat die waarheid van jou lewe lê nie net in wat ons sê nie, maar juis en veral dit wat ons doen. Johannes maak hier aanspraak op meer as opregtheid. Dit moet opregtheid wees waaruit die gemeenskap met die Here uitskyn en uitgebeeld word. Die Here beklemtoon in hierdie gedeelte dat 'n rein lewe met God ook 'n rein lewe met mekaar insluit. En dit bring ons dan nou by 'n vraag. Waarheen nou? Waar wil die Here met ons heen? Wat is sy boodskap vir ons vandag? Hy wil hê dat ons werklike lewensvreugde moet geniet. Hy wil ons lei sodat ons lewe voluit in die lig van die Here, met ander woorde, in die openbaring van Christus en in lig van God se woord moet inrig. Die Here stel dit baie treffend. Maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, het ons gemeenskap met mekaar. Ons sou nou verwag dat die Bybel sê dat ons gemeenskap met God het, maar dit staan nie daar nie. En die rede is omdat gemeenskap met God dadelik in jou omgang met jou naaste duidelik word. Die bloed van Jesus Christus reinig ook menseverhoudinge. Want ons almal loop deur mekaar met verkeerde dinge waarvan ons gereinig moet word. Die bloed van Jesus wys ons juis op die sonde van die mense wat tot sy teregstelling gelei het. En dat die Here dan deur sy bloed die toestand omkeer. Naamlik om ons deur daardie bloed ons sondes te vergewe en om ons deur daardie bloed die pad van heiligwording te plaas.
Maar die mens se verwantheid en meerderwaardige denke van homself word verskerp. As daar iemand is wat wil beweer dat hy nie sonde doen nie, mis hy die waarheid. Die waarheid is by God alleen. En as jy beweer dat jy nie sonde doen nie en die waarheid mis, dan mis jy eintlik die Here ook. Daar is dan geen verhouding tussen hom en die Here nie, want hy mislei homself. Daar is altyd mense wat glo dat hulle bitter min sonde doen, of dat hulle lewe feitelik sondeloos is. So 'n mens mis gemeenskap met Jesus Christus dan ook heeltemal. Hy lewe heeltemal uit die lig van God se genade uit. Iemand wat in sy verwantheid beweer dat hy nie in sy verlede sonde gedoen het nie, maak Jesus Christus tot leenaar. Die uitspraak van die Bybel is baie duidelik dat daar geen enkele mens is wat nie skuldig voor die Here staan nie. Dit is juis hierdie sondes wat veroorsaak het dat God se seun die verskriklike kruisiging en alles wat daarmee saam gebeur het, moes deurgaan. Ons moet nie die lyding van Jesus Christus verag deur onsself onskuldig te hou as op by sondes kom nie. Maar natuurlik moet ons ook dan nou vra, hoe moet iemand wat sonde gedoen het, die pad dan vorentoe loop? En die feit is, ons moet die teenoorgestelde doen as om ons sondes te ontken. Ons moet met ons sondes opreg en eerlik na die Here toe gaan en ons sondes gaan bely. God is getrou aan sy belofte in Christus, waarmee hy aan die wat in Jesus Christus glo, vryskeiding van sondes gee. Die rede is voor die hand liggend. Die bloed van Jesus het hulle sondes betaal en hulle oortredinge met God versoen. En deur dit gebeur er dan twee dinge gelyk. Die een is dat die Here ons sondes vergewe. En aan die ander kant is ons gered van hierdie sondeverdorwenheid. Ons is gesuiwer van die sonde. Anders gestel, die Heilige Gees lei ons om van die betrokke sonde waaroor dit gaan afstand te kan doen. Ons doen dit dan nie meer nie. Daarom kom die vergifnis van die Here dan ook prakties na vore. Ons moet die eerlike pad loop van sondebelydenis voor die Here. 'n pad van bid en bekeer. 'n pad waarop ons geseker kan wees van die skuldvergifnis van die Here oor ons sondes. Al die dinge staan eintlik maar bekend as een ding, onder een naam, en dit is heiligwording. Die Here maak ons heilig, maar ons antwoord daarop deur self ook teen die sonde te veg. En dit is 'n lang en swaar proses, maar die einde daarvan is baie heerlik. Maar natuurlik lyk dit nou of dit in konflik is met die gedeelte wat ons gelees het in 1 Johannes 1 vers 8. Want daar staan presies die teenoorgestelde, naamlik dat iemand wat beweer dat hy nie sonde doen nie lieg. Die feit is egter dat al twee hierdie tekste reg en waar is. Die eerste vers kyk terug in ons verlede en hy sien al die sondes wat ons gedoen het. Die tweede teks kyk vorentoe en sien ons by die eindbestemming by God. Finaal en beslis kom die aankondiging, 'n kind van God doen by sy eindbestemming nie meer sondes nie. Geliefdes, kom ons maak 'n saak daarvan om die Here reg te ken en 'n reg te aanbid. Ons veg met al ons krag teen enige vorm van verwantheid in ons en bely ons sondes en leef daarvan af weg. Mag dit wees dat elkeen van ons die lig wat die Here in ons laat skyn, na buite sal laat wys. Mag dit wees dat ons sal wegdraai van die donkerte in ons lewe en sal lewe soos Jesus van ons verwag. Amen. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Ons Hemelse Vader, vandag het ons gehoor dat ons lewe vol duisternis is, maar ook dat daar net lig by U is. Help ons asseblief om te leef in die lig. Leer ons om die voorbeeld van Jesus na te volg en aan U gehoorsaam te wees, soos dat hy ook was. Dankie dat ons vanoggend weer kon hoor dat U vir ons lief is en vir ons sonde aan die kruis gesterf het. Help ons om te breek met ons sondige bestaan en eerder op U te fokus
en aan U gehoorsaam te wees. Ons bid vanoggend vir elke siek persoon in ons gemeente en ons wil hulle graag aan U opdra. Wees by hulle en maak hulle gesond as dit U wil is en gee vir hulle hoop. Help ons om met mekaar in liefde saam te leef, dat ons manier van doen anders sal lyk as die van die wêreld en dat ons oral waar ons gaan 'n verskil sal maak. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Ontvang nou die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by elkeen van ons wees en bly.